Dag vriende. Ek wil net graag gebruik maak van hierdie geleentheid om baie dankie te sê vir elkeen van julle ondersteuning, gebede, bydraes in hierdie eerste kwartaal van 2023. Ons sien uit na die lesse vir die nuwe kwartaal en ons wil julle aanmoedig asseblief deel hierdie met u vriende. En as dit vir u moontlik is om ons finansiëel te ondersteun, Maak so asseblief ons losie besonderhede hieronder wat u kan kry waar u die betalings kan doen. Baie belangrik is die verwysing om te sit SSL en dan u kontaknommer. Anders dan gaan hulle nie weet waar daardie geld moet gaan, waarvoor die geld is nie. So baie dankie vir elkeen van julle vir hierdie kwartaalse ondersteuning, vir julle omgee, vir julle gebede en hou aan om ons te dra in gebed. Kom ons gaan nou vandag se les. Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 12, die belonings vir getrouheid vir 18 tot 24 Maart. Ons heteks vers vir hierdie week vind ons in Matteus 25 vers 21. En dit lees: En sy heer sê vir hom: Mooi so. Goeie en getroue dienskneg, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in in die vreugde van jou Heer. Matteus 25 vers 21. Ek lees weer. En sy Heer sê vir hom: Mooi so, goue en getroue dienskneg, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in in die vreugde van jou Heer. Matteus 25 vers 21. Kom ons open met gebed. Ek wil so vader baie baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om saam te kom en hierdie lesie saam te bespreek. Ons betuig gees van God dat U ons asseblief sal lei in vandag se les in Jesus se naam. Amen. Albei welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Vrydag 24 Maart vir verdere studie. En hier volg 'n woordspelletjie van 'n kerkfamilie wat getroue finansiële bestuurders van God se saak op aarde is. In die opskrif is die rentmeesterskap droom vir 70 adventiste wêreldwyd. En dit lees soos volg: 'n e Droom vir die toekoms. Die predikante en plaaslike kerkleiers het sukses behaal om 'n rentmeesterskapkultuur in 'n gemeentes tot stand te bring. Hulle het onderrig, opleiding en ondersteuning gegee en die kerkfamilie aangemoedig om finansiële bestuur volgens die Bybel se riglyne toe te pas. Die lede implementeer Bybelse beginsels in hulle daaglikse lewens. Hulle vrygewigheid groei. Hulle spaar gereeld vir die onverwagte en is besig om hulle van onnodige skuldverpligtinge los te maak. Hulle leefstyle word deur matigheid, selfdissipline en tenvredeheid gekenmerk. Mammon is uitgeskakel as mededinger en hulle groei in hulle verhouding met die Skepper God. Dit is Sabbatoggend en mense dag op vir die aanbiddingsdienste. Hulle houding spreek van vrede. Daar is geen angs oor finansiële sake dey bespier nie. En daar heers 'n gewaarwording van tenvredeheid en dankbaarheid. Huwelikskonflik oor geld sake bestaan in 'n groot mate nie. Hulle begin om te aanbid met 'n houding van afwagting en verwagting dat God se teenwoordigheid en sy invloed in hulle sal werk. Die kerkbedieninge is ten volle befonds. 'n Sterk uitreikprogram is in plek. Christus se liefde teenoor die behoeftiges kan op tasbare maniere gesien en ondervind word. Fondse is beskikbaar om die kerk fasiliteite wat die bedieninge ondersteun en moontlik maak uitstekend in stand te hou. Die vraag aan ons almal is: Wat wil God hê moet ons met watter middele hy ook al en ons toe vertrou het doen. En dit bring ons dan by ons vraag vir bespreking. Ons het drie vrae. Die eerste vraag lees ek as volg. Praat in die klas oor die vraag hoe ons en gesels ook asb. wat ons in die kommentaar gedeel het hieroor. Praat in die klas oor die vraag hoe ons die volgende twee baie duidelike leeringe moet verstaan. Redding deur geloof en om volgens werke beloon te word. Hoe kan ons hierdie twee laat ooreenstem? Ons het mos nou al die week daarna gekyk waar ons gesien het dat ons word gered deur geloof. Ons kan niks doen vir ons redding nie, maar omdat ons gered is, doen ons die dinge wat God van ons vra want ons is lief vir hom. Soos Jesus gesê het, "As jy my liefhet, bewaar my gebooie." En dit sien net die 10 gebooie, dit is ook gehoorsaam in die gee van tiendes, die ondersteuning van armes, die ondersteuning van die werk van God. 'n uh, 'n uh, goeie redmeesterskap wat God vir ons verlang. Dit is as gevolg van die verandering van ons hart. Net omdat ons daardeur gered probeer word, dit kan ons nie red nie. Maar omdat ons vir die Here lief is, en die Here gaan ons beloon daarvoor. Want hy sê, jy saai miskien nou een saadjie, maar hoeveel gaan ons op die einde van die dag gaan ons uh, oes? Ehm um, so ja, Dit is twee leerstellings wat glad nie teenoor mekaar staan nie, inteendeel dit vul mekaar aan. Vraag 2. Dit sê: "Waarom beteken die stelling wees tevrede met wat jy het nie dat ons nie ons finansiële status mag verbeter nie?" Dit wil sê waarom bos hierdie twee stellings nie noodwendig met mekaar nie. So waar die Bybel sê ons moet tevrede wees met wat ons het, beteken dit dat ons mag nie ons finansiële status beter maak nie. Wel, natuurlik mag ons. As ons houding gaan wees as ek my finansiële status kan verbeter, kan ek my bydrae tot die werk van God ook verbeter. En is dit dan ons motivering is. Maar Paulus sê nogal iets interessant wanneer om ons kyk na 1 Korintië 7 vers 21 waar hy sê is jy as slaaf geroep, laat dit jou nie kwel nie. Maar as jy ook vry kan word, maak daar des te meer gebruik van. So hier sê Paulus ook vir ons as jy jou omstandighede kan verander, wat beter is tot eer van God se naam. Laat dit dan so gebeur. Dit is glad geen 'n uh, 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 fout daarmee nie en dis nie ook in teenstelling met wat hulle sê weerste vreemd wat jy het nie. Wat basies sê is dat moenie jou saak dood bekommer omdat jy nie het wat ander mense het nie. Wees tevrede met dit wat God jou gegee het. Vraag 3. Daar is geen twyfel dat die ewigheid 'n werklikheid is nie. Watter keuses maak ons nou? Selfs die kleiner keuses. Wat sal bepaal waar ons die ewigheid gaan deurbring? Want nou moet ons versigtig wees hierso. Hierdie gedeelte wat sê watter keuses maak ons nou? saalty kleiner keuses was so bepaal waar ons die ewigheid gaan deurbring. Nou wat dit nie daar sê nie is dat ons werke ons gaan red nie. Nee, ons het nou reeds in die vorige vraag gekyk daarna. Ehm um, maar ons werke gaan bepaal waarheen ons gaan in groot mate in die sin dat die Bybel sê vir ons dat God loners, afgodsdienaars, girards nie die koninkryk van God gaan beerwe nie sow hierdie dinge wat dan gedoen word wat gaan bepaal waar ons gaan wees. Dit is slegs die uiterlike. Dit is die bewyse van wat in die hart aangaan. Maar dan ook gaan daar mense wees wat tiende gee, offergawe vir arm mense gee wat ook verlore gaan gaan. So dit is nie 'n waarborg nie. God weet wat binne in die hart aangaan en dit gaan op 'n enigie vandag oopgemaak word vir almal om te sien. So ons moet nog steeds die regte ding doen al beteken dit nie dat as ek die regte ding doen dit my gaan red nie. Ons doen die regte ding omdat ons kinders van God is, omdat ons harte verander is. Ek sluit af met hierdie gedagte van Paulus wat ons vind hierso in 1 Korintiërs vers 7. Ag, skus, hoofstuk 7 vers 29 tot 31. Dit sê Maar dit sê ek broeders, die tyd is kort. Vana af moet ook die wat vroue het wies asof hulle nie het nie en die wat ween asof hulle nie ween nie en die wat bly is asof hulle nie bly is nie en die wat koop asof hulle nie besit nie en die wat hierdie wêreld gebruik asof hulle dit nie ten volle gebruik nie want die gedaante van hierdie wêreld gaan verby kom ons bid Hemelse Vader baie baie dankie vir u woord wat so baie duidelik is die riglyne wat dit vir ons gee en die bewyse wat daar in ons lewens is, Here, dat u woord is die waarheid. vir die ondervindinge. Hemelse Heer, wat u vir ons gee wanneer ons u vertrou. Vader, baie dankie dat u altyd getrou is. Vergewe, Here, waar ons ontrou was en help ons, Here, asseblief om getrou te bly. Dankie vir hierdie kwartaalse les. Dankie, Hemelse Vader, dat u ons gerig het om volgens u wil voorbereiding te maak vir armes, vir die bediening, vir u werk en ook vir die ewigheid. Hemelse Heer, dra ons alkeen asb. Help ons om getrou te bly tot u ons kom haal in Jesus se naam. Amen. Baie dankie alles ons. Hulle geskakels vir hierdie week, hierdie kwartaalse les. Baie dankie vir elkeen van julle se bydra, vir julle gebede. Baie dankie vir elkeene wat hierdie gedeelte ook met ander Wagte hierdie alkeen van julle ryklik seën. Tot volgende keer. God se ryke seën.